Dit is weer tyd vir nog 'n sessie in ons kursus agente van God se seën en dis regtig vir my baie lekker om by jou te wees en ek het hierdie verwagting dat die Here vandag weer iets diepers en verder in ons lewens gaan doen soos wat ek en jy saam gaan gesels vandag ook in hierdie sessie waaroor ons gaan gesels kom net terug en maak jou hart en jou lewe oop Maar jy sal onthou ons eerste tema is seën begin by jou. En wanneer ek tyd spandeer om soos wat ek gesê het myself te bederf om te gaan kyk wat in die verlede gebeur het en hoe dit genees kan word en herstel kan word want dit het 'n invloed op my gedagtes, op die manier hoe ek optree, selfs as mense met my praat, hoe ek hulle woorde hoor Wouk na die lewe kyk, alles het 'n invloed op my lewe. En ek sê hier in hierdie rampie, moenie dat aardse gebroke verhoudings jou verhouding met God verongelukkig nie. Maar in dieselfde asem kan ons sê, moenie dat hierdie gebroke verhoudings of dinge wat met jou in die verlede gebeur het, veroorsaak dat verdere verhoudings of moontlike verhoudings skade kan kry nie want as jy sien ons kyk maar deur die lewe deur hierdie bril soos wat ek vir jou gesê het van my kernwaardes maar my kernwaardes word beïnvloed deur alles wat ek in die lewe beleef het alles wat jy deur gegaan het alles wat ek en jy gelees het gehoor het en dit het 'n invloed op ons lewe Maar nou moet ons 'n treukie verder gaan. Wanneer die Here ons aanraak, wanneer ons genesing beleef, of net soos wat ons is op die oomblik, moet ons ons lewe met ander deel. Op watter wyse ons dit ook al op hierdie stadium kan doen, want jy weet, die Heilige Gees praat met ons. En daardie naam wat by jou opkom, daardie land wat by jou opkom, daardie droom wat jy Garde wat wat die Here dalk deur 'n droom met jou wil praat of met visioene. En so het ek in die vorige in een van die vorige sessies gesê het, daar kan fortelling. Ek kan dit wat die Here vir my gee en openbaar in iemand se lewe letterlik inspreek, maar dit word beïnvloed en besoedel deur dit wat ek in die lewe beleef het tot dusver of fortelling dit wat die Here vir my sê spreek dit nou in iemand se lewe in so dat dit kan plaasvind soos in Elia se lewe wat hy met die doodsbeenre moes gespreek het maar elke keer dan sê die Here vir hom profiteer en dan doen hy net dit wat die wat die wat die Heilige Gees vir hom openbaar en dan kom daar lewe maar vandag wil ek na 'n spesifieke skrifgedeelte ook gaan kyk en met jou praat Oor daardie genesing, maar kom ons kyk eers na die proses wat ons tot dusver deurgegaan het. Jy het beleef en dit is dit het ons in 'n vorige sessie vir mekaar gesê, jy trauma beleef, jy teleurstelling beleef. Teleurstelling gaan oor in ontnugtering en ontnugtering gaan oor in oortuigings, beliefs wat my beperk baie keer limiting of limited believes teleerstellings ontnugtering en dit gee vir my oortuigings en baie keer wil ek dan nie weer waag of 'n tree verder gee nie dit gaan soos in my geval het oorgegaan in verwerping en verwerping het oorgegaan in perfeksionisme in perfeksionisme in my my situasie was Ek werk so hard as moontlik om erkenning te kry. Jy het onreg beleef. Almal van ons beleef onreg. Daar was verliese en verliese het ek gesê gaan oor in 'n proses van 'n rouproses waardeur ek deur ontkenning gaan, deur woede gaan en dat dit aangaan en aangaan tot dit uiteindelik kom by berusting en aanvaarding an, en berusting en dat daar rus kom nie in die, dat dit in die geval van verlies soos in dood dat dit dit word beter maar daar kom daar soos in my geval met my broer wat Andre net weer by my opkom en dan ek my weer my oë wil uithuil oor die, oor die oor die situasie en my verlange na hom en daai van as as hy maar nog hier was. Ehm um, verliese wat ek en jy moet hanteer. Dit lei, het ek gesê, tot kwaad, tot haat, tot wrokke, baie keer tot bitterheid, tot mismoedigheid en ek het nou alreeds gesê tot onnugtreding en ek het 'n paar prosesse genoem waarna dit toe aanleiding gee want jy eers verstaan as jy hierdie goed nie hanteer nie, maar as jy dit kan ek sê koester die seer, die trauma, as ek dit koester dan kry dit kleintjies of dit is so 'n domino blokkie wat ek omstamp en dit stampe klomp ander goed op. Tyd heel nie wonde nie. Tyd he, heel wel wonde as ek aandag gee en daai wonde versorg. Jy het moontlik al bely, jy het vergewe, jy het aanvaar, jy het berus, jy's vergenoeg maar daar is nog iets wat dalk kort kom en ons het al daarby stil gestaan het jy vader se liefde en omhelsing ten opsigte van daardie situasie beleef het jy al die Here Jesus letterlik in daai situasie ingenooi sien hoe hy jou vashou sien hoe hy jou kant kies in onreg Jy sien dis 'n baie moeilike onderwerp, maar God laat dit toe. En wanneer hy dit toelaat, is hy by my. Want jy sien ons het vrye wil as mense, en mense kies om ander seer te maak. Hulle kies om nie volgens die woord te lewe nie, volgens die Bybel te lewe nie. En die, die grootste ding sê Paulus is liefde. Dis bo geregtigheid, bo al hierdie goed wat ons wil eerste stel, is liefde, onvoorwaardelike liefde. Nou sê jy weer vir my maar maar maar. Nee. Gaan dink mooi en gevra die Heilige Gees om dit aan jou te openbaar. Johan, soos wat ek hier voor jou sit, het baie maars in die lewe gehad en daai maar het baie mense seer gemaak. Want jy sien God is groter as wat ons dink. Sy woord is dieper en dan kom ek weer terug die mens wat ek is die manier hoe ek dink is veroorsaak deur dit wat in die verlede gebeur het en nou begin ek deur daardie bril lewe en ek begin die woord le lees daardeur so het jy vader se liefde regtig aanvaar en kom ons gaan kyk daarna hierdie onvoorwaardelike liefde uit Lukas 15 vers 11 tot 31 En ek wil vandag vir jou hierdie skildery wys. Dis nou nie 'n goeie afdruk nie, maar dis Rembrandt se skildery The Return of the Prodigal Son, die terugkeer van die verlore seun. En op hierdie afdruk sien jy daar die vader en jy sien die verlore seun wat gekies het om terug te kom, die vader wat kies om te vergewe. En dan sien jy hier heel Aan die regterkant staan iemand wat soos 'n Romeinse soldaat aangetrek is met sy hande so gekruis en dis die oudste seun die soldaat wat 'n sekere simbool is van geregtigheid en hy kyk sien neer op hierdie toneel wat voor hom afspeel met veroordeling eintlik wil hy hierdie sien Sy seker arresteer of wat ook al, maar ons kan ons eie afleidings maak. In die um uh, skildery is daar ook dan verskillende ander figure wat daar wat daar voorkom. As ons nader gaan kyk, dan kyk ons na die hande van hierdie vader en wat nou links is op ons skermpie, maar die regterhand is meer 'n sagte vroulike hand. En ons regterkant en wat die linkerhand is van hierdie vader is 'n meer manlike hand en Rembrandt wou hierdeur simboliseer dat God aan die een kant wil genees, sal wil aan smeer, soos 'n ma wil versorg as ek onthou toe ek klein was, dan sou my kombers afval op en ek skree ek mamma, ek kry koud of mamma ek is bang. En ek onthou sou dit dan my ma gekom, my konverse oor oor my gegooi. Baie kere het sy by my kom lê omdat ek bang was. Dis die versorging van 'n ma. Sy gee my kos, sy het salf aangesmeer, maar die pa wil versterk. Hy wil sy arms om my sit. Hy wil my optel. Hy wil my versterk. Ehm uh, deur deur sy optrede. En dan die zoom ons bietjie in op die voete. En as jy kyk na die linkerkantste voet, dan sien jy links op ons skermpie, dan sien jy dis 'n dis 'n voet wat oop is, wat stikkend is. En daai hand wat wil versorg, sê hy sal hierdie stikkende voete versorg. Hy sal weer salf smeer. Hy sal dit heel wil maak. Die regterkantste voet het nog 'n stukkie van 'n skoen aan. Daai skoen sal heel gemaak word, sal versterk word en weer aangetrek word. En so beeld Rembrandt dit uit dat aan die een kant wil God ons genees en aan die ander kant wil hy ons versterk en ondersteun. Aan die een kant Wil hy hierdie stikkende siels voete van my en jou wat deur die lewe stikkend gemaak is en wat moeg is wil hy dat daai siels voet net by hom sal kom sit dat hy daai salf kan smeer en die skoen van die regter voet kan regmaak. Jy sien when the father's house is filled with the father's love the prodigals wil return wanneer die vader en die moeder hierdie huis gevul is met die vader se onvoorwaardelike liefde sal die verlore seuns en die verlore dogters begin terugkeer en as ek dit vir jou sê is dit vir my 'n diep saak om dit te sê omdat ek self baie keer geregtigheid in dit wat ek dink reg is gekies het bo liefde. Ek het uitsprake oor mense gemaak, gekritiseer, my mond uitgespoel. En as ek en dis nou alles hindsight, as ek nou terugdink, as ek maar net meer van 1 Korintiërs 13 in my lewe gehad het, en dit is waar paas en maas en selfs kinders van hulle kant af bait shalom, huis van vrede te bring heaven to home dat ek hemel 'n hemel op aarde eintlik skep vir mense sodat hulle sal wil terugkom sodat my kind sal wil huis toe kom manne sodat my vrou sal wil huis toe kom vroue dat my man sal wil huis toe kom beit shalom huis van vrede is vir my so mooi when the father's house is filled with a father's love the prodigals will return ken eintlik fathers and mothers and children's love dan sal al hierdie verlore mense dalk terugkom wanneer hulle hierdie onvoorwaardelike liefde aanvaar god loves the imperfect perfect dis ek en jy en ek moes dit neem binne daai verwerping wat ek beleef het dat God die wortel kom uithaal Here onthou julle in die vorige sessies Here wat is die wortel en dan wanneer hy die wortel wys Here sal u dit nou genees sal u hierdie saake nou kom en dit genees sal u die wortel uittrek en wanneer hy die wortel uitgetrek het Here kom vul dit met u gees. Ons het hierdie ook in 'n vorige sessie gedoen, maar ek sê, wil dit weer voor jou hou. Die hemelse Vader staan voor jou en sê, jy is my geliefde seun, jy is my geliefde dogter. Oor jou verheug ek my. Hoor en glo God se woord en ek gaan nou vir jou 'n paar skrifgedeeltes lees dat jy net iets van God se liefde kan hoor in die woord. Die gees aan wat wat aan julle gees maak julle nie tot slawe nie. Onthou die verlore seun het gedink hy se slaaf en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep. Abba, dit beteken Vader. Hierdie gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Aba Vader, Hy is my Vader en Hy het my onvoorwaardelik lief. Daai pa van die verlore seun, toe hy hom vasdruk, toe druk hy daai vark reuk. Stink reuk teen hom vas. Maar sy seun was terug en onthou, dit daar moes verskriklik baie vergifnis uitgegaan het van die vader, want vir 'n seun om sy erfporsie in daai tyd te kon kry, moes hy sy pa dood verklaar het. Hy moes vir sy pa gesê: "Pa, vir my is jy dood." Toe beweeg hy onder sy pa se gesag uit. Hy beweeg uit die landsgrense uit, hy beweeg uit die grense van die woord uit. Toe besluit hy om terug te kom en te sê Abba Vader. Terug te beweeg onder die woord in, terug te beweeg onder sy pa se gesag in. En dit is hoekom die pa vir hom gesê het bring vir my 'n nuwe kleed, bring vir my 'n nuwe gebeds, 'n prayer shawl gebedskleed want dis die simbool dat jy in die sinagoge in die tabernakel is onder die woord buig voor die woord maar ons is kinders erfgename gaan dink daaroor gaan dink gaan pyns oor hierdie skrifgedeelte God is liefde en ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin God is liefde Wie in die liefde bly, bly in God. Hoor hierso, God en hom. Daarom sê 1 Petrus 3, 1 Petrus 1:3, ons het deel geword aan die goddelike natuur, deel van God, 'n deel van my geword. Ek is in Christus en Christus is in my. En wanneer God my raak sien, het ek al in die vorige sessie gesê, sien hy Jesus raak. En as hy Jesus raak sien, Dan kyk hy na Jesus en dieselfde liefde wat hy vir die Here Jesus het, het hy dan vir my en vir jou. Ek weet wat ek vir julle beplan sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Ek wil vir julle toekoms gee met hoop, sê van die vertalings. Hierdie skrif moet ons nie net lees nie, moet ons nie net verander onstuur nie gaan lees dit en sê Here ek proklameer dit oor my lewe ek proklameer dit oor my man my vrou se lewe ek proklameer dit oor my kinders se lewe op wie ook al in jou lewe in jou gedagtes opkom proklameer dit neem hierdie skrifte maak dit deel van jou lewe glo dit verklaar dit oor jou lewe gereeld gereeld Jeremia 31 vers 3 sê hy, Die Here het aan my verskyn uit die verte. Ja, ek het jou liefgehad met 'n ewige liefde. Sy gesed is u lam. Sy verbonds liefde, sy onvoorwaardelike trou, onverbreekbare trou, onvoorwaardelike liefde is vir ewig. Ek het julle gegeset. Ek het julle met 'n ewige liefde liefgehad. Daarom het ek jou getrek met goeie tierenheid met loving kindness loving kindness dis god dit wat ons baie keer oor onsself sien en die bril waarna ons na die wêreld kyk is nie god nie dit is menslike filosofie baie keer dis mense wat jou seer gemaak het wat veroorsaak dat jy so na god kyk dis nie god nie hy het ons lief met 'n ewige Liefde luister na hierdie gebed Lord you are my lover my desire my clear and flowing fountain and my sun you are the one who teaches me by by loving me unconditionally just how i am to love and i i am your reflection Genesis 1:26 en 27 Ek is maar net 'n refleksie van God maar dit wat met jou gebeur het in jou lewe waasem daardie beeld dat dit toewasem dat dit vol volle is Lord yes dat hy, ek wil dit so aanhoudend sê Lord you are my lover my desire my clear and flowing fountain and my son you are the one who teaches me by loving me unconditionally just how i am to love and i i am your reflection joh hierdie vroue diep gedink jy sien ons het baie keer kennis van die woord kennis van god Ma kennis word afgelei in die Ou Testament van die woord yada. Dis kennis deur ervaring. Skryf dit vir die eerste keer in Genesis 4 waar Adam vir Eva gejada het. Hy het haar geken, sê baie van die vertalings. Maar wat beteken dit? Hy het Eva ervaar. In absolute intimiteit. En dit is wat ons as ons die woord lees, moet ons dit nie net lees om te ken nie. Ons moet dit lees to experience it. And through experience we will experience God. Dat hy nie net meer kennis is, kopkennis nie. Ja, ons kan met mekaar redeneer oor die Bybel, maar het jy die Bybel al ervaar? Het jy die Bybel al gejada? Dit is hoe kom mense kan praat oor die Bybel, maar nie wedergebore is nie. Het jy al God geëta? Kind, deur ervaring. Wanneer jy die woord lees, het jy ontmoeting met die Here Jesus of is dit maar net kennis? Father, how can I receive your love and give it to the next person I meet? Father, how can I receive your love? en gee dit aan die volgende persoon wat ek ontmoet. Dit is om soos die verlore seun te besluit om op te staan, terug te kom en die omhelsing van Vader te beleef. Hierdie is altyd vir my so mooi. Hierdie hande met die kompos in, kompos is gemors, so goed wat dood gegaan het. Maar daai gemors wat ook die gemors van my lewe is, in God se hande word dit kompos en daar kan 'n saaitjie inval, die saaitjie van my nuwe lewe en in God se hande word soos wat ek hier gesê het he took my mess and he changed it into his message of love dis net God wat dit kan doen dat hy hierdie gemors wat ek aangevang het en wat ander met my aangevang het kan omdraai en dit net kan verander in 'n boodskap van liefde dat hy vir my en jou optel soos 'n trofee en sê dis my kind. Ek is trots op my kind. Dit is wat die wêreld gedoen het, maar dis die genesing wat ek kan bring. Dis my kind. Ek is trots op my kind en dis jy. Dis jy op wie hy so trots is. En nou het ek 'n dokument wat ek vir jou gaan aanheg en ek gaan met jou stap verstap deur daai dokument. Maar mag Vader jou seën, oorvloedig seën. Mag hy jou so genees dat as jy na ander mense kyk en na die lewe kyk, dat dit deur die bril van 1 Korintiërs 13 kan wees, agape, onvoorwaardelike liefde. Al gaan ek ook deur 'n die dal van doodskade weë, ek sal geen onhou vrees nie, want u Es met my. Mag jy Vader se liefde ervaar. Mag jy die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe ervaar elke dag en mag jy Jesus se onvoorwaardelike genade, onbeskryflike amazing grace ervaar in jou lewe tot ek en jy weer gesels pas jouself op en gaan nou in die omhelsing van Vader in en beleef Papa Vader se liefde. Here seën nou hierdie wonderlike kind van U met U liefde, met U genesing en U aanvaarding. Openbaar Uself sodat U en so hierdie kind van U kan ja daa intieme kennis van mekaar kan hê drek hierdie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Mag jy die oorvloedige seën van die Here beleef tot ek en jy weer gesels. Totsiens.